What's on Garden Route and Surrounds? Ons kuier vandag hier in die studio saam met Petronel Baard en Louisa Punt Forshee. Nou die twee is besig met 'n baie interessante projek wat hulle die 24ste Oktober by die Market Community Theatre gaan aanbied. Dit is 'n kunsinstallasie, 'n boek launch en dan 'n album launch. Vertel vir ons 'n bietjie meer, Petronel. Dis reg, ek het vir Louisa so jaar terug ontmoet in Prins Albert toe sy die vertoning 'n Blom en elke vrou kom kyk het. En dis 'n baie mooi oorgang van daai vertoning af na hierdie ene toe, wat die eerste lewendige uitvoering is van die album The Hovering. The Hovering is gebaseer op Louisa, is alles Louisa se digkuns wat ek getoonset het en bekend gestel het al die 4de Julie vanjaar. Ons het toe oor 10 weke 10 liriekvideo's ook bekend gestel met die lirieke, want dis dan nou digkuns, mense wil dit sien. En toe op hierdie datum op besluit wanneer ons dan nou die musiek lewendig gaan begin uitvoer, want ons wil moet kan werk met die produksie. En julle, ek sien julle baie oulik die musiek op 'n flash drive gesit. Ek weet nie wat die mooi Afrikaanse woord daarvoor is nie. Ja, musiek is ook op 'n stokkie. Dis op. Dis verskriklik oulik. Dit lyk baie mooi. Dit is 'n offisiële album launch nou, lyk dit daar op 'n stokkie. Met 10 liedjies op. Ja, dis baie nice. En gaan julle dit ook verkoop by die vertoning? Dis reg, ja. Okay, nou wil ek eers weer meer weet, Louisa, die kunsinstallasie. Ja. Vertel vir ons 'n bietjie daarvan. Die kunsinstallasie het gebeur, kom ons begin daar. Wanneer ek skryf, dan teken ek. Wanneer ek teken, dan skryf ek. So ek praat van, dit is altyd word images. So elke gedig wat ek skryf, is daar gewoonlik 'n prent of 'n kunswerk wat daarmee saam ontwikkel. En dit is waaroor die boek gaan. So dit is, al die kunswerke is in die boek en die meegaande woorde. En die boek. Ja. Okay, praat ons nou van... Daar is die program van die vertoning en dis Breathing with the Earth. Ja. A poetic distillation and artistic expression of the forever changing human condition. Vir die van julle wat nie weet nie, Louisa was in haar vorige lewe 'n sielkundige, reg? En deur dit het sy nog steeds aanhou skryf onder 'n pseudonaam, so julle gaan nie weet wie dit was in elk geval nie. Maar van 2010 af het jy onder jou eie naam al 14 boeke vrygestel, is dit reg? Yes. Baie interessant. Ek het so hierdeur geblaai, dit is verskriklik, dit is die mooiste images wat hier in is en die gedigte is baie, baie treffend. Ek het bietjie weggeraak. En dan in die program het julle ook van die gedigte gesit. Ja, ons het die woorde van die liedjies ingesit, want FP kom weer om van die images, die beelde te gebruik wat in die video ook was, maar obviously is jy nou die band by kry, die orkes, met die musiek, die tydsberekening in te kry is moeiliker. Wat die kunsinstallasie betref, wil ek aansluit by Louisa dat ons het Renée Scribante wat help met die, sy het wonderlike idees gebring, so Louisa kan jou vertel van die lappe wat geprint is met haar woorde op. En dan het ons ook natuurlik lewendige, ofwel blommekuns wat Alta Skaat kom doen van hierdie blade blommekuns. Want ons wil jou immerse, jy kom in die natuur in en jy kom, you're soaking yourself in nature. Dis So it's an immersive experience. It's a multimedia installasie. Met ander woorde, dit is die plek waar musiek en poësie mekaar ontmoet. Julle, ek sien verskriklik uit daarna, die 24ste Oktober, hoe laat? Dit begin 7 uur die vertoning, maar mense kan kom van 6 uur af, want daar is, Louisa sal kan ontmoet word, en haar boeke is daar, en die musiek is daar, en die kuns te koop die aand, en dan, maar vertel net van die lappe wat Renée gemaak het. Ja. Die lappe is baie spesiaal. Sy het, wel, ons het na al die kunswerke gekyk, en ek het gesê sy moet kies wat met haar gesels. En toe het sy 'n keuse van 3 gemaak, en sy het dit gereël. Het is 3 meter lank. En die idee was, omdat my woorde en die kuns altyd saam gebeur is, om woorde op te sit. En toe het ons besluit, ons gaan elkeen Petronel en my en haar gunsteling kwotasie op hier. En dit is nou daarin, as jy wil kan jy daarna kyk, dis regtig baie mooi. Ek gaan beslis daarna kyk. Ja. Julle gaan moet wag tot die 24ste Oktober toe. En ons hoop ons sien julle almal daar. Ons sien verskriklik uit hierna. Baie dankie dat julle by ons kom kuier het in die studio. Ons sien julle die 24ste, 7 uur by die Market Community Theatre. Dankie, Pia. Baie dankie.